Goeiedag familie en vriende. Ek het die voorreg om vandag bekend te maak die boek Eksodus. Yeshua red ons uit slawerny wat volg op ons eerste boek Genesis. Een oggend, 'n geruime tydjie terug, in my stilte tyd, lê ek voor Abba Vader en ek dank hom vir sy liefde en dat hy ons so liefhet dat hy sy seun gestuur het om ons te verlos. Ek sê toe in my gebed: Vader, ek lees die evangelies want ek wil nie net in Jesus se Hebreë naam Yeshua glo nie, ek wil my bruidegom regtig ken. Die woord sê immers, selfs die duiwel glo. En 'n bruid wil haar bruidegom tog ken. En my gebed was eenvoudig: Vader, leer my alles van my Messias, Jesus se Hebreë naam Yeshua. Openbaar u verborgde manna aan my oor hom. En ek hoor 'n stem wat sê, ek sal jou leermeester wees. Ek sal jou leer in die weg wat jy moet gaan. My oog sal op jou wees. En hy het my teruggevat na die begin, want in die begin was die woord en die woord het vlees geword. En so het my leermeester my begin leer. Alles begin en eindig en draai om Yeshua, ons koning. Daarom wil ek jou nooi na die boek Eksodus, Yeshua wat ons red uit slawerny, se bekendstelling die 22ste Februarie. Hierdie boek is Eksodus, is die tweede boek in die reeks. Die eerste een is Genesis. So hierdie boek is die tweede in die reeks. Die reeks se naam is Yeshua is die woord, wat elke leser op 'n reis deur die Bybel neem en die goue draad van die rol van Yeshua as verlosser en bruidegom deurgangs uitlig. Die doel is dat elkeen kan verstaan wat die kragtige simboliese verbintenis tussen die Ou en die Nuwe Testament is en dat Abba Vader 'n Vader van verbond is en hoe al die verhale soos 'n legkaart in mekaar pas. Hierdie boek is deur Vader gelei, Gees geïnspireer en geskryf in gehoorsaamheid aan Vader se roeping. Die boodskap is liefde, waarheid, hoop en verlossing. En alle eer behoort aan ons koning. Boekbekendstelling is Sondag 22 Februarie 2026, 9:00 die oggend, by Zion Square, Boskopstraat, Swawelpoort, Pretoria. Daar gaan verversings wees na die tyd, dinge vir die kinders, goedjies om te koop en daarom wil ons jou vra om te bespreek voor Woensdag 18 Februarie. Ons gaan ook ons aanlyn winkel bekendstel daardie dag op ons nuwe webwerf. So bring genoeg finansies saam, want daar gaan regtig 'n paar dinge wees wat jy graag sal wil koop. Daar gaan shofars wees, taliete, verskeie goedjies. So kom geniet saam met ons die dag. Jy kan vir Michelle WhatsApp op die nommer wat nou op die skerm verskyn. Plek is beperk en daarom bespreek jou plek so gou as moontlik. Shalom.